Hallo julle. Vandag kuier ons nog 'n bietjie verder op die plaas. Onthou julle wat ons laasweek gekuier op die plaas? Ons perdjies is hier en ons het 'n plaashondjie wat vandag saam met ons kuier. Ek hoop julle het na die storie geluister wat Tannie Madrie vir julle gelees het van die rooi hennetjie. Wat gee hennetjies nou weer vir ons? Eiers, dis reg. Baie lekker vars plaas eiers. Soos hierdie ene. En wat se vorm is 'n eier? Hy is 'n ovaal. Ja, julle onthou mooi. En 'n hennetjie, soos die rooi hennetjie, 'n pappa noem ons mos 'n haan. Die hoenderhaan en die mamma is die hennetjie, die hoenderhen en die babas. Dis die kuikentjies, daai ou klein geel oulikes is die kuikentjies. Nou die mamma hen gee vir ons die eiers. Sy lê eiers, nie die haan of die kuikentjies nie, net die hennetjie. Nou wat ons vandag gaan doen. Die boervrou moet elke dag stap, dan vat sy haar mandjie, dan gaan haal sy al die eiertjies uit wat die hoenders gelê het. Dan pak sy hulle een vir een in haar mandjie. Totdat sy genoeg eiertjies het, dan kan sy vir die boer lekker ontbyt gaan maak, lekker roer eiertjie. Nou wat ons vandag gaan doen is, ons gaan speel die eiertjies haal. En dan gaan ons hulle in ons mandjie gooi. Maar weet julle wat gebeur as ons hierdie regte eier laat val? Het julle al gesien wat gebeur? Die eier is mos so jellyrig binne. Nou as ons hom laat val op die grond gaan hy breek en dan kan ons hom nie meer eet nie. So ons gaan nie die regte eiertjie gebruik nie. Ons gaan speel eiers gebruik. Ons vat sommer balle. Ek het 'n groot bal en 'n klein balletjie. Dan gaan ons 'n groot lepel gebruik en 'n kleiner lepeltjie. Dan gaan ons op ons toentjies trippel. Stap op ons tone. Met die eiertjies, wat eintlik ons bal is, dan gooi ons hulle binne in die mandjie. OK, julle moet by help hoor, eenetjie op 'n slag. Maatjies, is julle reg? Ek vat die groot lepel en die groot bal en Ryan vat die klein lepeltjie en die kleiner balletjie. Dan balanseer ons hom op ons lepel. Dan gaan ons mooi stap en hulle in die mandjie gooi hoor. Op jou toentjies loop. Op jou tone. Gooi hom in. Dan gaan haal ons nog een. Ek hoop julle het al julle eiertjies bymekaar gemaak.